Oké, ek doen dit in Afrikaans, en ek doen dit vandag op die 6de dag van februari 2022. Ek het 'n plek in Middelburg, 3 slaapkamers, daar is 'n klein swembadjie, groot afdak en 'n garage. En ek het julle hulp nodig, TikTok. Gaan TikTok vir Suid-Afrika wys dat TikTok 'n verandering kan bring in die land. So, ek moet vandag praat, dis werk wat ek hier doen. My werk is, ek wil hê jy moet my donderdag aand join op 'n live en ons gaan praat oor hierdie saak. Donderdag aand. Die 10de. En ons praat oor hierdie saak. Ons gaan daardie huis, daardie 3 slaapkamers regkry vir weduwees en hulle kinders. So ons kan eider 2 weduwees daarin sit en ons kan hulle opleiding gee en ek gaan julle vra om vir my printers te reël, 3D printers en ons gaan opleiding gee by daai huis in Middelburg. Jy gaan my help om my plek te betaal. Jy gaan my help om die opleiding te gee. Jy gaan my help om daai mense op die been te bring en ons gaan daai plek gebruik om dit te doen deur die loop van die tyd. As die plek klaar betaal is, julle moet my natuurlik help om hom te kan betaal. Ok, so ons gaan daai R7000 'n maand betaal aan Nedbank. Nedbank gaan dan nie die plek terugvat by my nie. Ons gaan dit ten goede gebruik. So julle gaan my help om weduwees in daai huis te sit. Julle gaan my help om die plek te betaal. Julle gaan my help om daai ek sal 'n belofte maak vandag. Ek sal nie terugtrek in daai plek nie. Ons sal dit vir altyd hou daar. Ok, maar ek wil dit beskikbaar stel voordat die bank dit terugvat. En ons gaan weduwees daarin sit, ons gaan die weeskinders help, ek gaan hulle help leer opleiding gee vir stoele. Ek sal hier in Katoe bly vir 'n ruk. Ek het nou genoeg geld om 'n paar stoele te maak hier by my kinders en my vrou en ek gaan die stoele op die been bring en dan gaan ons dit ook gebruik om opleiding te gee vir daai kinders. So, ek het jou hulp nodig om hierdie plek in 'n woning te omskep vir opleiding en dan gaan ons in hierdie plek die weduwees op hulle voete bring en daarvan af gaan hulle dan nou uitgesit word en hulle gaan na 'n ander huis toe gestuur word waar hulle klaar op hulle been is. Ons gaan hulle in hierdie huis op hulle been bring en van hier af gaan hulle uit en ons gaan iemand anders inbring en ons gaan dieselfde ding oor en oor en oor doen. So jy, TikTok, gaan my help om hierdie droom waar te maak. Is jy reg daarvoor? Ok, dis die plan. Join my donderdag aande en ons praat hier oor. So jou universe sal gaan vir 'n goeie doel. Dis 'n belofte.